Ek groet u vanavond in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus. Ek gaan dit weer probeer. Ek groet u in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus. Is dit nie 'n wonderlike naam om in gegroet te word vanavond nie? Nou, toe Clemens my bel, en ek weet nie hoekom nie, ek was altyd opgewonde as hy my bel, want dan weet ek, miskien kan dit gebeur wat nou gebeur het. En, is vir my altyd lekker om die woord, om 'n geleentheid om die woord te deel, en wat ek in my bidkamer ervaar, om te deel met iemand. En ek sit op die telefoon, ek sê, ja, toe vra nou, jy weet, en toe Clemens vra, sal jy, toe sê ek al eindelijk ja, voordat hy nog gevra het eindelijk wat ek moet doen. En dis vir my wonderlike voorreg om vanavond ook hier kan staan. Nou, Tannie Pam, ek, as ek na jou luister wat jy vanavond gesing het, waar is Tannie Pam nou? Toe ek na luister en ek dink aan my woord, wat ek glo die Heilige Gees in my hart kom plant het, toe lyk het my amper soos noot vir noot. Sy is die musiekfabriek en ek gaan die leidrade kom gee. Want dit val so in plek vanavond, met waar ek met u wil praat vanavond. En Clemens is reg, ons gaan een experiment doen vanavond. Nou ja, ek wil vanavond met een eenvoudige experiment, wil ek aan u toon wat gebeur wanneer ons een katalysator by twee chemies of meer chemies by mekaar bring, die reaksie wat plaasvind. En die katalysator is niks anders as een helper. Dit help die chemiese reaksie tussen verskillende chemikalies en dan gebeur daar iets. Maar kom ons doen die experiment en kyk ons waarna toe ons gaan. Nou ons gaan so bykie hydrogen peroxide vat, waterstofperoxide, en ons gaan so bykie van dit hier in 'n bottel gooi. En ons sê die waterstofperoxide, dit is die werking van die Heilige Gees binnen die evangelie. So kom ons sê, ons het dit ingesit. En dan gaan ons in ons vat so bykie skottelgoed was seep, en ons gooi bykie van dit, en kom ons sê, dit is vanavond die evangelie van Jesus Christus, die story van Jesus. En ons gooi so bykie van dit in. Sê. Nou, jy sal sien dat daar is geen reaksie wat plaasvind tussen hierdie twee chemikalies nie. Daar gebeur niks noemenswaardig wanneer ons hulle by mekaar voeg nie. Kom ons gooi die so bykie kleersel in en ons sê vanavond, dit is ons geloof wat ons tot hierdie saak moet bring. En ons gooi so bykie van dit in. En ons maak het interessant, ons gooi soms so bykie groen kleersel ook in. Binnen in hierdie mengselkie van ons. En jy sal sien, met al hierdie drie komponente, is daar nog geen verskil, geen aksie wat plaasvind nie. En ons gaan nou een katalysator, ons gaan nou iets anders die byvoeg, wat een reaksie gaan uitlok, wat een reaksie gaan laat plaasvind, tussen hierdie twee chemikalies. Kom ons doen dit vanaan, en kyk ons wat gebeur. Gooi so'n bykie lauw water in die ding. Ons sy. En ons gaan een bykie gis bygooi, wat ons katalysator is in hierdie geval. Ons sy. Kom ons roer net hierdie goed so'n bykie. Dan het een bykie mooi vermeng. En dan gaan ons dan meng ons hierdie katalysator saam met hierdie ander chemie, en ons kyk wat gebeur. Kom ons kyk wat vind hier so plaas. Hier vind een reaksie plaas, ewe skielik, wat maak dat hierdie chemikalies met mekaar meng. En jy kan sien hoe hier goed begin uitborrel, as gevolg van hierdie katalysator, wat ons bygevoeg het. En dit is wat ek vanavond hier wil praat, liefde as die katalysator van die evangelie van Jesus Christus. Wanneer ons hierdie goed sal ontleed, dan sal ons sien dat niks van hierdie gis het weggeraak nie. Net soos liefde nooit kan weggeraak, nooit kan klaarraak, wanneer ek en jy dit gebruik as die katalysator in die evangelie van Jesus Christus. Liefde is die katalysator van die evangelie. Jy sien, dit was liefde gewees
wat Jesus in die eerste plek teen Golgotha af uitgedryf het. Dit was die liefde van een vader geweest, wat gesê het, so lief het ek die wereld, dat ek my enige gebore seun sal stuur. Liefde is die katalysator van die evangelie. En ek vraag myself vandag, waar is die kracht van die evangelie vandag? Wat het geword? Want die woord sê, dat die evangelie is een kracht van God. Nou, as ons vanavond met mekaar eerlijk is, dan moet ons mekaar vraag, waar is hier die kracht van die evangelie? Waar is hier die kracht waarvan gepraat word in die woord van God? Lê die fout by die Heilige Gees? Nee. Lê die fout by geloof? Kan moontlik daar lê, maar ek glo ons allemaal glo dat Jesus het die evangelie vir ons gebring. Lê dit by die kruis, was daar een probleem gewees, by die verhaal van die kruis? Lê dit by die bloed, lê dit by die gebroken lichaam? Nee, want ek vertrou God se woord, want hy is gister, vandag en morgen dieselfde. Daarom glo ek, dat al hierdie bestanddele geen probleem het nie. Die enigste ding wat ek op kan neerkom, wat ons mee sukkel vandag, is een gebrek aan liefde. Jy sien, ons het by een plek gekom waar ons die evangelie van Jesus Christus gevat het, en ons het van hom een story kom maak. En die oomblik wanneer ons die evangelie vat en ons maak om een story, dan raak ons verlief op die story wat ons hoor, of die story wat ons lees. Maar ons kom nooit by een plek waar ons regtig die evangeliemaker ontmoet nie. Ek wil net mooi hoor, daar is baie stories wat ons vir mekaar kan vertel. Ons vertel vir die tweeling baie keer een story om hulle vaak te maak. Ander keer as hy nie wil luister nie, dan vertel ek om een story van Sakabula. Dan maak ek hom bang. En dan kom hy baie vinnig waar ek wil hy moet wees. So ek het een motief met my story wat ek hom vertel. En so kan ons een klomp emoties by mense kom wakker maak met een mooi story. Jy sien, jy kan die story van Jesus Christus vat, jy kan die story van die kruis vat, jy kan die story van die krib vat, jy kan die story van die kroon vat, jy kan alles vat en jy kan die story gaan bestudeer. Maar as jou motief, as die katalysator van liefde nie in die story is nie, vertel jy een story, dan is dit nie een evangelie nie. Jy sien, een evangelie is iets wat jy leef, een story is iets wat jy vertel. Een evangelie het jy een karakter geword in die verhaal. Een story is jy nie die verteller. Nou ek wil vir jy, vandag wil ek vir jy mooi sê, wat is my motief met hierdie boodskap? My motief met hierdie boodskap is om elke aanhoorder en elke kyker te motiveer en aan te spoor om aan te hou in liefde en in goeie werke. Nie dat jy gered kan word daardeur nie, maar omdat ek gered is, omdat ek gered is, wil ek jou kom aanspoor, omdat jy gered is, laat ons in liefde en in goeie werke sal voortgaan. Nou ons lewe in 'n tyd wat goeie werke redelik goed aangeval word. En ek wil vir jou lees wat sê Hebreërs 10 vers 24. Hy sê, en laat ons mekaar ag gee om tot liefde en goeie werke aan te spoor. My motief met hierdie boodskap vanaand is om jou aan te spoor tot goeie werke. Ek wil jou aanspoor vanaand, dat ons sal ons denke verander, want liefde doen goeie werke. Jesus Christus het die grootste werk gedoen, omdat hy lief is vir my en vir jou. En jy kan vir my kom sê vanaand, hy het alles gedoen, hy het alles gedoen, maar hoor my vanaand. Dis liefde wat Jesus teen Golgotha uitgedryf het. Dis liefde wat hom laat aanhou gaan het. Dis liefde wat hom die kruis laat optel het toe hy geval het. Dis liefde wat hom aangehou bly het op daai kruis. Dis liefde wat hom vir 'n sondaar gesê het, jy sal vandag saam met my in die koninkryk wees. Nou hoor my vanaand, as jy daar die koning ontmoet het, as jy by daar die kruis aangekom het, sal dieselfde liefde jou afdwing van Golgotha van die valleie in, waar die tsunamies van sonde en vernieling mense reg uit hel toe stuur. Ons kan nie daar bly staan nie. Ons is 'n nuwe mens. Ons is 'n nuwe mens met nuwe vermoëns. Die een wat nou in ons is, is groter as hy wat in die wêreld is. En daarom moet ek en jy
als ons Jezus ontmoet het, wanneer ek en jy by die kruis was, moet ons afstorm in diezelfde liefde en die een daaronder gaan haal. Hoekom sê ek het vir jy? Want kom ons kyk na wat Paulus gedoen het. Toe Paulus een ontmoeting het, een Saulus ontmoeting het met Jezus, toe gaan hy in sy hart verander. Toe Saggeus Jezus in sy huis innooi, is die eerste ding wat hy doen, hy sorg. Sy hart verander om te sien, hy sien die nood van ander. Die vrou by die put, toe sy Jezus ontdek het daar, toe Jezus van die lewende water gee, toe los sy haar emmer daar, sy gaan naar die stad toe, en sy gaan vertel van hulle, sy het die Messias ontmoet. Jy sien iets van die liefde van Jezus Christus, wanneer jy ontmoet, kom plant binnen in jou, wat jou dwing. Liefde gaan jou kos. Liefde gaan een prijs vir jou, van jou vraag. Want jy is een ander skepsel, jy kan nie van die kruis af terugkom en sonder liefde wees nie. En ek wil hê ons moet saamlees in 1 Korintiërs 13. En dat is een baie, baie bekende gedeelte, maar ek wil hê jy moet oplet vanaand, want ek het een paar stellings gemaakt. Ek het goed gesê soos die kennis van die evangelie. Ek het goed gesê soos die werking van die Heilige Gees. Ek het goed gepraat soos geloof, wat geen reaksie toon alvorens liefde nie bykom nie. Kom ons lees saam met 1 Korintiërs 13. Al sou ek die tale van mense en engele spreek, en ek het nie die liefde nie, dan het ek 'n klinkende metaal of 'n luidende simbaal geword. En al sou ek die gawe van profesie hê en al die geheimenisse weet, en al die kennis, en al sou ek die geloof hê, sodat ek berge kon versit, en ek het nie die liefde nie, dan sou ek niks wees nie. En al sou ek al my goed uitdeel, en al sou ek my liggaam oorgee om verbrand te word, en ek het nie die liefde nie, dan sou dit my niks baat nie. Ek kan sien hierso, dat elke keer kom dit terug na liefde toe. Elke keer, al hierdie goed, sê die woord sal vergaan. Profesie, tale, al hierdie dinge, dis reg en dis goed. Maar as jou motief nie liefde is, vir die wat verlore gaan nie, is dit iets wat sal vergaan. En jou impak in die lewe sal 'n nul wees. Jy sal met 'n mooi story leef. Jy sal 'n mooi story om te vertel. Maar jy sal nie 'n karakter word binnen in die evangelie nie. Want wanneer jy Jezus aanneem, wanneer jy hom ontmoet by die kruis, dan word jy, dan kry jy 'n rol binnen in die story. Dan staan jy nie meer buiten kan die story en vertel hom nie, jy word deel van die story. Jy word 'n karakter binnen in die story. Jy word nie net iemand wat daar op die agtergrond gehuur word om handjies te klap of rond te loop nie. Jy word 'n karakter in die story van Jesus se liefde verander. En dis daar die liefde wat my en jou se motief moet wees in elke redenasie, elke ding wat ons doen. Vers 8. Die liefde vergaan nimmer meer, maar profesie, hulle sal tot niet gaan. Of tale, hulle sal ophou. Of kennis, want dit sal tot niet gaan. Die enigste ding wat nie tot niet sal gaan nie, is die liefde. En net soos wat ek hier in die begin gesê het van die katalysator, alles word opgebruik. Bah, as jy hierdie ding gaan ontleed, sal jy al die gis kry wat ons ingegooi het. Dis wetenskaplik bewys dat die katalysator word nie opgebruik nie. Liefde het geen einde nie. Liefde het nie einde nie, wanneer daar die liefde se bron Jesus Christus is. Wanneer jy by die bron van liefde uitgekom het, dan het jou liefde geen einde nie. Dan kan jy vergewe 70 maal 7 keer. Dan kan jy anders na 'n sondaar kyk. Dan kan ons 'n verskil maak in hierdie wêreld. Wanneer ons weer uitgaan met die evangelie van Jesus Christus, met die katalysator as liefde, as ons mikten liefde. Jy sien, ek kyk in so 'n week of twee terug, 'n argument, waar iemand argumenteer oor die Sabbat en die ander oor die Sondag. En ons het 'n klomp goed geken om te argumenteer, ons as Christene. Ek is jammer om te sê, ons argumenteer oor die Sondag en die Sabbat. Ons argumenteer oor tiende of nie tiende nie. Ons argumenteer oor genade. Ons argumenteer van die môre tot die aand oor goed wat geensins 'n verskil gaan maak
aan die volgende persoon sy ewigheid waar hy het gaan deurbring. Geen verskil nie. Jy sien, Jesus Christus, sy woord sê, ons moet om sy woord mediteer. Ek praat nie van meditasie van, stut jy nie. Ek praat van, jy mediteer die woord. En meditasie vind tussen die woord, jy en die Heilige Gees plaas. Dis een meditasie. Maar ons het dit verstaan as, ons moet gaan argumenteer. Ons argumenteer met mekaar, terwyl het tsunami bezig is, om sondaars hel toe te spoel. Reg by ons verby. Jy sien, die krimineel het hierdie aksie eintlik gekopie, as ek het so kan noem. Hulle kom hou jou besig een, terwyl die ander een steel. Die vyand kom hou ons besig met dinge in die woord. Die woord sê daar is engele van die duister wat hulle voorgee as engele van die lig. Ons kom hou ons besig met 'n klomp argumentasies tussen mekaar, maar mense gaan verlore. En my motief vanaand met hierdie boodskap is 100% om aan te hou met goeie werke. Ons moet aanhou met goeie werke. Nie om jou te red nie, ek maak het baie duidelik vanaand. Dis nie daarom jou te red nie. Maar ek is nie dieselfde mens, toe ek van Golgotha af wegstap, en ek het die een daar ontmoet nie. Toe het my hart verander. Toe het liefde in my kom woon. Jy sien, die woord sê vir ons in Johannes 4:16, God is liefde. En hy wat in liefde bly, bly in God, en God in hom. Ons moet terugkom by liefde. Ons vra onsself, waarom gebeur wonders en goed nie meer in ons byeenkomste nie? Waarom gebeur dit nie? Daar is niks fout met die evangelie nie. Die woord sê in die laaste dae, omdat die onregverdigheid vermeerder, sal die liefde afkoel. Ons moet hierteen waak, ons moet warm bly in liefde. Jy sien, ons kan hierdie evangelie bestudeer, en daar is mense wat hom bestudeer. Hy kan hom vir jou die thermostaat opdraai, dat hy so warm is, na, dat jy loop met sweet die uit vanaand, as hy die evangelie vir jou gebring het. Party kan hom so koud draai, dat jy raak in die slaap. As die motief agter jou deel van die evangelie nie liefde is nie, is jy besig met die story. En ek wil vanaand, elkeen wat kyk hierna, ek wil elkeen hoor wat hierdie woord hoor vanaand. Hou op, laat ons kyk met 'n verkeerde oog om goed te doen vir mekaar. Hou op, laat ons daarmee kyk. Dit is 'n struik van die vyand om liefde uit ons midde uit te kry. Dit is 'n absolute struik. Ek sien in Handelinge 2, toe Petrus opstaan en hy praat, toe eindig Handelinge 2 met hoe mense mekaar ondersteun en mekaar gehelp het. Handelinge 3 staan Petrus weer op, hy bring die woord en Handelinge 3 eindig hoe mense mekaar ondersteun het. Die woord sê, daar was geen nood onder hulle nie. Daar was geen behoefte nie. Hoe doen ons dit prakties? Dit is ook om ons hier by Kruiskyk familiecentrum begin het, om met 'n brood en 'n melk en 'n bietjie eiers daar buite te sit. Jy hoef nie groot goed te doen om regtig waar liefde uit te leef nie. Jy hoef nie elke keer vir jou vrou bos blomme te koop, dat sy moet dink jy is lief en jy kan partykeer 'n blommetjie in die veld pluk en dit dieselfde effek. Dit gaan nie oor hoe groot jy dit doen nie. Dit gaan oor hoe jy dit doen. En ons moet begin prakties word. Prakties. Want as Jesus nie lewe in my en jou nie, lewe hy nie vir 'n sondaar nie. Hoe sal hy hom sien? Hoe sal liefde geken word, as liefde nie uitgedra word nie? Ek wil vir julle lees in Efesiërs 3 vers 14. Om hierdie rede buig ek my knie voor die Vader ons Here Jesus Christus. Van wie elke geslag in die hemel en op die aarde sy naam ontvang, dat hy aan julle mag gee na die rykdom van sy heerlikheid, om met krag versterk te word
door sy gees in die innerlijke mens. Sodat, hoor mooi hierdie woordje van sodat, Christus deur die geloof in julle harte kan woon, julle wat in die liefde gewortel en gegrond is. En julle in staat kan wees om saam met al die heiliges ten volle te begryp wat die breedte, lengte, diepte en hoogte is en die liefde van Christus te ken wat die kennis oortref sodat julle vervul kan word tot al die volheid van God. Wie van u wil die volheid van God in jou lewe ervaar? Dan moet jy jouself wortel en jouself grond in die liefde. Ons moet terugkeer na liefde toe. Ons moet terugkeer na die eerste liefde toe. Nie na die story van eerste liefde nie. Nie na die story van die evangelie nie, maar na die evangeliegewer toe. Ons het nodig om liefde te hê. Ons het nodig om mense liefde te gee. So het nodig. En ek glo met my hele hart, wanneer ek en jy begin om liefde uit te deel, sal Christus gesien word. Sal ons 'n verskil sien. Ek wil vir jy sê, daar is 'n dorp waarvan ek weet, waarvan die moslim gegaan het, en hy het die hele hotel gekoop, en daar is nie meer een straatkind op straat nie. Hulle allemaal word gehuisves, hulle allemaal word kos gegee. Waar is ons? Ons sê ons dien die God van liefde. Ons moet begin actief raak, mense. Ons moet begin die woord by die daad voeg. Ons moet begin regtig omgee vir mekaar. As ek sien my oom sukkel met 'n brood, of hierdie oom van my se broek is bietjie kla, en daar hang 6 broeke in my kas wat ek 'n jaar laas aangehad het, en hy is my size, raak ons slaaf van hom. Gee hom vir die oom, gee hom vir die tannie man, gee hom vir die jongman wat wil kerk toe kom, wat skaam kry maar hy broek van hom. Jy het 'n klomp wat in jou kas hang. Toe ek en my vrou van Zenina af hierna toe trek, toe sê ek vir alles wat ons in 6 maande nie gebruik het, nie deel uit vir die arme mense. Ons lewe met oorvolheid, oorvolheid, maar ons sê, ons bring alles. Hoor wat ek hier vir my sê, Ananias en Safira is dood uitgedra, omdat hulle gelieg het vir die Heilige Gees. Hy is dood uitgedra, omdat hy gelieg het vir die Heilige Gees, omdat hy gesê het, hy het sy alles gegee. Ek wil jou aanspoor vanaan. Ek wil jou regtig vra. Kom ons kom by 'n plek wat ons denke verander om goed te doen aan ander. Kom ons verander ons persepsie daaroor. Jesus het alles vir my en vir jou gedoen. Waarom kan ek dan nie dit wat my in elk geval seën deel met iemand anders nie? Hier is baie nood onder ons. Kom ek vir jy vanaand reguit vertel. Die wat in hierdie gebou sit vanaand, is die mense met die grootste nood. En die rede kom jy hier sit vanaand, want jy soek antwoord. Jy soek hoop. En ek en jy, wat nie hier sit vanaand in nood nie, is geseën om te help. Ons is geseën om te help. Sodat daar onder ons nie behoefte sal wees nie. Die woord sê, en hy daagliks by die gemeente gevoeg. Al hierdie stoele wat hier staan, gaan vol wees. Wanneer ek en jy begin om God se liefde uit te leef. Wanneer ek my rol in die evangelie opneem en ophou om 'n storie te glo en 'n storie te vertel. Want is 'n mooi storie. Die verhaal van Jesus is 'n mooi storie. Jy kan 'n man lelik aanraak met hy storie. Jy kan hom laat trane druk met hy storie. Maar as hy hom nie ontmoet nie, dan is hy oor 5 minute weer besig met verkeerde dinge.
My en jou lewe moet die evangelie wees. Ek gaan afsluit hiermee. En ek sluit af om my motief van hierdie boodskap weet met u te herhaal. Ek spoor u aan om goeie werke te doen. Ek moedig u aan om lief te wees vir mekaar. Kom ons dra mekaar se laste. Fisies. Kom ons dra dit fisies vir mekaar. Die woord sê dit help niks, jy bid vir jou broer, wees vol en jy stuur hom weg honger nie. Gee hom 'n brood, man. Gee hom 'n melk, gee hom 'n eiers. Dat die man kan eet. Want die Here is lief vir ons. En daai ene wat honger is, die Here is net so lief vir hom. Daai een wat vanaand nie 'n slaapplek het nie, die Here is net so lief vir hom. God se hart is net so seer oor daai persoon wat buite bly. En ek vir jy sê net, baie keer, dan vat die Here jou deur 'n periode om jou denke te verander. Hy vat jou baie keer deur goed, of hy laat toe dat jy deur goed stap, om jou hart te verander. So, 2 jaar terug, bel 'n kerk my, 'n kerk bel my, en sê vir my dat 'n vrou met 3 kinders, waarvan die een autisties is, hulle het nie blyplek nie, of ek hulle sal kom haal. Ek dog, dis snaaks dat 'n kerk my bel, om iemand te gaan, is hulle nie die ouders wat jy vir ons stellings met blyplek te gee nie. En ek gaan haal hierdie mensies, dis kleerling mensies, en ek is lief hulle, en ons bring hulle my huis in, ek laat hulle daar bly vir 2 weke, tot ek vir hulle blyplek kry. Die autistische sienkie en my vrou, en hulle raak die grootste maats. Is moontlik, broer. Het is heeltemal moontlik om vir mekaar lief te wees. Het is heeltemal moontlik. Wanneer God in jou hart bly, is dit moontlik om lief te wees. Onvoorwaardelik. Kom ons wees.